Baie mense vra altyd vir my, hoe kry julle in die restaurante die sous is so lig en dat dit so skemerig amper lyk. So ek gaan vandag vir julle wys hoe om presies hoe om dit te doen. Ek het 'n soppie hierso, 'n mooi groen sop, 'n aspergiesop wat ek dan gaan garneer met 'n bietjie melkskuim, amper dieselfde wat jy kry as jy 'n cappuccino byvoorbeeld bestel. Jy kan dit baie maklik in 'n potjie maak. Wat jy benodig is wat die Amerikaners noem half en half, is basies die helfte melk en die helfte room. Nou, afhangende van wat jy gaan maak, kan jy hierdie mengsel ook geer. So jy kan 'n klein bietjie knoffelgeer miskien daar insit, jy kan 'n bietjie currygeer daar insit, afhangende van waarmee jy dit gaan bedien. So wat nou moet gebeur is, die mengsel moet net warm raak. So ek wil nie, hy moet te warm word nie, hy moet net onder kookpunt wees en dan gaan hy kom verwyder. Reg, dit is nou amper klaar. So ek gaan nou net my handklutse reg kry. Hierdie werk ook baie goed. So verkieslik die met die metaal punt. En jy moet net versigtig wees as jy gaan begin dat jy net bietjie wegstaan want die melk mag miskien warm melk natuurlik gaan vir jou brand, so staan net so bietjie terug. So wees net versigtig. So wat ek doen, ek hou die pot net so bietjie op weg van my af en dan begin ek deur die kop van die mengsop in te druk en dan te draai. Pas hy, so nou het ek lekker lig. My saus ligter gemaak, ek het al die lekker skuimpies wat ek dan nou op my asperges op gaan sit. Sê, dit laat my soort van my romerige aspergesop net baie mooier lyk. Dit is net 'n ander manier om dit te maak en ek dink dit gee vir jou baie meer en beter mondgevoel. So ek rond dit net af met nog 'n bietjie groen. Dit is baie vinnig en maklik, maar dit maak 'n groot verskil in die afronding van jou dis.